Openbaring 21 vers 2 sê: Ek sien toe ook hoe God sy stad, die nuwe Jerusalem, uit die hemel laat afkom. Die stad was pragtig soos 'n bruid wat haar vir haar bruidegom mooi gemaak het. Jesus gaan weer kom soos 'n dief in die nag. Johannes sien die nuwe stad neerdal uit die hemel soos die pragtige bruid, 'n plek wat Jesus nou besig is om reg te kry vir sy bruid, die kerk van Christus. God verklaar dat hy nou saam met sy mense sal woon. Hy sal elke traan afvee. Daar sal geen rou meer wees nie. Dood sal nie meer bestaan nie en pyn sal daar nie meer wees nie. Die nuwe Jerusalem, merkwaardig en uniek. Sy hoogte, sy breedte en sy lengte, 12.000 kilometers. Die fondamente van die stadsmure was van edelstene, 12 poorte van parels gemaak, strate van goud het soos glas geskitter. Van God se troon af vloei daar 'n rivier met water van lewe en op die oewers van die rivier aan beide kante groei 'n boom van lewe en hulle blare bring genesing vir die nasies. Die hele stad skitter soos goud. Daar sal ons saam met hom wees vir ewig. Is dit nie iets om ons gedagtes op te fokus nie? Is dit nie iets om na uit te sien nie? Kom ons bly gefokus op dit wat God vir ons instoor het. Kom ons staan vas. Abba Vader, dankie Here vir die beloftes in die woord. Dankie Here vir iets om na uit te sien. Dankie vir hierdie nuwe stad Jerusalem waar ons saam met U gaan woon. Ons eer U, ons loof U en ons prys U vir U volmaakte plan in Jesus se naam. Amen.